Die vraag van elektrisiteit is 'n koopmanprys. Indien ons voorskakel na net kernkrag, gaan elektrisiteit peperduur en onbekostigbaar raak. Dink julle nie dis half dom om kernkrag as die oplossing vir die probleem te sien? Julle lê 'n bietjie woorde in my Donald se monde. Julle stel voor dat ons sê dat die beste oplossing impliseer dat kernkrag die enigste oplossing is. Dis nie wat ons sê. Ons sê dat kernkrag relatief teenoor die alternatiewe bestaan en dan of kernkrag beter is as die alternatiewe. En net reaksie op jou koste, op die koste wat ek gevra het. Dus kom ons kyk op die mikrokernreaktors wat Daniel se 4 van genoem is. Hierdie kernreaktore wek min of meer 100 tot 300 megawatt elektrisiteit op en dis baie goedkoop, hulle is vinnig op te stel, hulle bevat min onderhoud en dit is koste-effektief. Vinnig om op te stel, kan jy vir ons 'n bietjie idee gee hoe lank dit vat? Ongeveer 2 jaar is dit wat ons kan gebou vir die Of nee, kan jy nie of is hulle vandag in werking gestel? Jy weet nie veel waar hulle in werking gestel is. China het in 2003 reeds so 'n tipe reaktor gewerk. So 'n tipe reaktor. Was dit suksesvol? Was dit slegs 'n navorsing en is om as 'n bewys? Dit is kommersieel ingestop. Nee, dis die enigste omdat in 2003. Nou as dit tool beskikbaar is, kom is dit nog vandag nog nie 'n wonderwerk raak wat die hele wêreld is. Dit is afhanklik van of die steenkoolkragstasies nou is. Dit is ekonomies gesien om steenkoolkragstasies te bou, sê maar 5 jaar terug en dan sien maar kernkrag was beter, maar jy sê die steenkoolkragstasies was later beter. Dis nie 5 jaar terug nie. Gestel dat daar terug, maar dit is so die steenkoolkragstasies. Maar jy sal my soms dink dat ons kort basis waar in die Afrika, ons sien ons nou baie van steenkoolkragstasies aan verloor. Dis so soms. Ek kan net ook ietsie byvoeg daarso. Ons gaan net steenkoolkragstasies doen. Ons gaan ook ons kernkragstasies verloor in 2024 en 2025 maak weg doen. Inderdaad, maar ons gaan 'n probleem hê, dis nie saam. Ons gaan 'n groot hoeveelheid krag nodig hê. Ons kan julle vir my uitwys wat se vorme van wind of sonnenergie, daai hoeveelhede teen 'n konstante tempo ons kan lewer. Ons meer in 'n dag of wanneer die wind waai krag hê, maar as konstant. Ek wil net nog inlig. Ons praat van 'n kombinasie van eerlikheid, né? Okay. As ons mooi wat dit kyk. Ons kyk na kernkrag, sentrale, ingespan saam sonkrag, saam hidrokrag, saam al die ander krag wat kan kry, né? Daarvoor is dit groot. So die rede hoekom ons dit so gestel het. Jy het gesê ons moet kyk na wat gaan vir ons oor die algeheel vanaf die elektrisiteit gehou vandag die elektrisiteit was. Ja, goed gesê. Maar dit help ons net gesê dat ons dit help nie om 6 dae kernkragsentrale in te span. Soos wat beraam word deur ek het nie my masjien. Ons spaar ons op vir ons. Soos wat hulle gesê het ons gaan inspann. Dit help nie. Nou ons een kernkragsentrale gaan vervul. Toe wat jy N2 gaan vervul. Dit weet ons binne 10 jaar. Dit is nou 'n oplossing gevind. As ons nou 'n oplossing vind, die beste oplossing gaan wees om 'n kernkragsentrale te bou. Nou, hoekom wil julle aangaan met dieselfde sê? Hoekom wil julle meer van dieselfde sê? Ons wil nie meer van dieselfde sê hê. Ons het dit ek sal dit aangaan van ons vraag. Dit is sê dat die oplossing wat julle voorstel is die oplossing wat ons tans sê. Kom ons kyk na lande soos Frankryk. Dit sê dat jy nie van ons so ons nou is die hele punt vir maar as jy meer van dieselfde ding kyk. Ons projek daar soveel, dan gaan ons nog meer van soveel projek. Maak die som, wat is die som hier vir jou? Sê nie, dit, as jy weet wat ons nou maak,